Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Goeiemôre, Maandag 4 November, pas 6:30 geword. Jy kyk na Stroom op hier op Nuuspot en ons vinnig na ons Nuusbulletin kyk, want ons gaan nou met Jaco Kleynhans Hermann Pretorius gesels oor die Amerikaanse presidentsverkiesing en in hierdie bulletin die DA dien teen korrupsie wetsontwerp by die parlement in. Die polisie vra mense om kalm te bly na nog 'n vermeende gifdood en Spanje se koning en koningin vlug voor 'n woedende skare. Die DA sê hy die wetsontwerp op die 21ste wysiging van die grondwet, ook bekend as die teenkorrupsie wetsontwerp, in die parlement ter tafel gelê. Glenys Breitenbach van die DA sê soos beloof in die party se 2024 verkiesingsmanifest wil die wetsontwerp 'n teenkorrupsiekommissie instel as 'n onafhanklike artikel 9 instelling wat net fokus op die ondersoek en vervolging van ernstige korrupsiesake. Sy sê op die oomblik, is die nasionale vervolgingsgesag die enigste instelling met die mag om diegene te vervolg wat aangekla word van ernstige korrupsie en hoë vlak georganiseerde misdaad. Currently, the National Prosecuting Authority is the only institution with the power to prosecute those accused of serious corruption and high-level organized crime. In practice, however, the NPA lacks the institutional independence or the resources to effectively prosecute these complex crimes. The DA's anti-corruption bill seeks to rectify this by creating a fully independent Chapter 9 institution. En dit is Glenys Breitenbach van die DA. Die organisasie Reg tot Vroeë Kinderjare Ontwikkeling sê die regering het geen planne om te belê in universele toegang tot gehalte vroeë kinderjare ontwikkeling nie. Goeie genigtig val ek oor my tong vanoggend. En ook nie vir die beëindiging van die kinderhongersnood teen 2030 nie. Tsepo Manche van die organisasie sê kinderarmoede en hongersnood het toegeneem tydens die tydperk van besuiniging sedert 2016. Quality care and early learning opportunities are still almost entirely dependent on a family's ability to pay fees because public subsidies only reach a fraction of ECD programs. The Department of Basic Education has created this beautiful strategy to achieve universal ECD access by 2030. Ek is nou haastig om vir Jaco en vir Herman in te laat, maar laat ek nou my asem terugtrek en fokus op wat op die oomblik gedoen moet word. Die Gautengse polisiekommissaris Tommy Mtombeni het die mense van Alexandra gevra om kalm te bly na die dood van 'n 9-jarige meisie. Sy het na bewering vergiftigde versnaperinge van 'n plaaslike spaza winkel geëet. Die meisie se ma en haar 4-jarige broer is in 'n kritieke toestand in die hospitaal. 'n Woedende gemeenskapslede het die strate ingevaar en probeer om die betrokke winkel toe te maak. Die president van die MK-party, Jacob Zuma, sê die provinsiale leier van KwaZulu-Natal, Willies Mthunu, is toevertrou met die alleen mandaat om namens die party besluite te neem in die provinsie in konsultasie met die provinsiale werkspan. Die party se oorspronklike provinsiale tussentydse komitee is ontbind en vervang met die pas aangestelde sameroeper. Zuma sê die party moet bronne aggressief mobiliseer om selfstandigheid en doeltreffende administrasie te verseker, sowel as die implementering van die politieke programme. Spanje se koning Philippe en koning Leticia moes uit Paiporta in die Valencia streek na veiligheid geneem word na woedende betogings oor ongekende oorstromings. Wat sou hulle nou daarmee te doen hê? Hulle is uitgejou en met modder en voorwerpe bestook. Hulle het gevolglik hulle beplande besoek aan Shiva, 'n ander gebied wat deur oorstromings getref is, laat vaar. Minstens 214 mense is dood en die kitsvloede met tientalle steeds vermis. Die stadige en ongekoördineerde reaksie op die krisis het baie in Valencia woedend gemaak.
So asof die koning en die koningin nou die oorstromings bestel het, nee, jy kan nie dink nie. Goeiemôre, dis maandag, blou maandag in Spanje. Ja, maar dit is nou 'n klomp mense dood te veronderstel om 'n ernstige berig te wees, maar mense is so laf, jy kan nie dink nie. Kom ek laat gou vir Herman en Jaco hier in, laat ons gesels oor ernstige sake. Daar's Jaco uit pas in Amerika aangekom. En daar is hy. Maar ek dink ek gaan maak met hulle. En dan gaan ek Herman hierna toe skuif en dan gaan ek onder rondhang. Môre Herman. Môre Isak, môre Jaco. Ek moet sê Jaco, jy lyk 'n bietjie asof jy in 'n Al-Qaeda gijslaars video is van net om seker te maak dat die nuusbeeld agter jou is van vandag se materiaal en jy gaan enige oomblik jou familie vra om vir jou te bid en vir Amerika vra om vir Al-Qaeda geld te betaal sodat hulle jou by 'n ATM iewers kan oplaai. Jaco het pas in Amerika by sy hotel aangeland. So Jaco, vreeslik dankie dat jy so ons gaan tyd maak vir ons terwyl eintlik alles nog so harwar is. Maar kom ons spring weg. Ek vermoed dit gaan beter wees om met Herman te begin net. Want hy kan sake immers van hierdie kant af dophou. Jy was nou in 'n vliegtuig gewees. Ons gaan nou by jou uitkom oor die emosies daar in Amerika. Herman, ek sien dinge loop kop aan kop sê hulle en daar's veral 7 state wat op die oomblik beslissend kan wees oor wat kan gebeur. Hoe lees jy die sake daar uit Amerika uit? Ja, kyk Isak, ek moet sê nou dat Jaco vir 'n paar ure op 'n vliegtuig was, ons kan goeders opmaak nou. Ons kan praat van dat Trump as transgender uitgekom het en al sulke tipe goeders. Maar ek sal dit nie aan Jaco so vroeg in die oggend doen of so laat in die aand nie. Ja, nee, so daarso is 7 swaaistate, nou net om die luisteraar 'n bietjie te herinner. In Amerika het hulle wat mense noem die kiescollege of die electoral college, wat seker maak dat elke staat het 'n sekere aantal stemme om te wy aan die verkiesing van 'n president. Hoe groter 'n staat se bevolking, hoe meer van die electoral college setels het hy. Die kleinste aantal wat so 'n seteltal kan wees is 3, so jy kyk na jou baie klein state soos Wyoming of so, hulle het 3 electoral college setels, maar dan kyk jy na jou baie groot state soos Californië en Texas, Florida, New York en so aan, wat hierso 30, 40, selfs 50 setels het in die electoral college. So dit is hoekom ons so fokus op hierdie individuele state eerder as die geheelbeeld prentjie. Want jy wil nie die sogenaamde popular vote, ons gaan baie daarvan hoor in die volgende paar dae. Jy wil nie die populêre stem wen waar jy die meerderheid van stemme in die land kry nie. Jy wil genoeg deelstate wen sodat jy in die electoral college en die kiescollege kan kom tot die getal van 270. Dis die meerderheidsgetal. So binne hierdie 50 deelstate is daar 'n paar wat absoluut sekuur demokraat is, soos Hawaii en Californië, New Jersey, Rhode Island, maar dan is daar natuurlik ook state wat baie sekuur republikeins is. Jou Idaho, jou Wyoming, jou North en South Dakota. So dit is die state wat hier in die middel is, wat al in die verlede beide demokraties of republikeins gegaan het, wat mense noem swaaistate, wat kan besluit, hierdie keer stem ons vir die republikeine, laas keer het ons gestem vir die demokrate. En hierdie 7 state waarop dit neerkom, is hoofsaaklik die state wat beide Harris en Trump voel, hulle het 'n regverdige kans om te wen. En hierdie 7 state, ek hoop ek kan al 7 van hulle nou uit my kop uit sê, dis Nevada, Pennsylvania, dan is daar Ohio. Jy was reg met Arizona. Is Arizona daar? Okay, fantasties. Arizona, en dan is daar Georgia, Wisconsin en Michigan. Dink ek het ons al mooi so manne, mooi so.
spanwerk laat die plan werk. Maar weet jy, Isak, die nuutste interessantheid, wat ek gesien het oor die veldtog die afgelope paar dae is, daar het 'n skielike meningspeiling uit Iowa uitgekom. Nou Iowa is nie 'n baie groot staat nie, maar in so 'n kop-aan-kop verkiesing help elke bietjie en vir die afgelope paar maande is daar aangeneem dat Iowa baie veilig in die Trump-kolom is, maar daar het 'n skielike skokmeningspeiling uitgekom wat Harris nou voorplaas in Iowa. Nou ek sou mense waarsku om nie te veel in een meningspeiling in te lees nie. Maar natuurlik is hierdie 'n groot nuusstorie want dis die eerste verandering in die as dit ware verwagte status quo van angs wat aandui dat daar is dalk 'n verrassing wat wag. So natuurlik is daar klomp joernaliste wat gegaan het. O, weet jy Iowa, dis nou die groot storie. Maar dit is absoluut kop aan kop in al hierdie 7 state is die resies letterlik 'n paar duisend stemme uitmekaar uit as die meningspeilings akkuraat is. Luister, ek is beautiful status quo van angs. Jy kan dit Dis my autobiografiese titel. Jaco, maar nou sien ek hulle sê dat gewoonlik dui hierdie state 'n duidelike gunsteling aan, al sou die gunsteling dan nou nie uiteindelik wen nie. Maar hierdie ouens laat vir hulle dan verskriklik baie permutasies toe. Wat vir my heeltemal kon fok julle, jy moet vir my asseblief sin maak hiervan. Ja, Isak, baie dankie. Dit is nou so 12:15 in die aand hierso en ek het nou wel, as ek nou kan sê vandag, dan is dit natuurlik nou nog hier Sondag, so 700 kilometer gery deur Amerika, hier na Michigan toe waar ek nou sopas aangekom het, met die doel om eintlik 'n bietjie gevoel te kry. Dit was maar my enigste rede. Ek kon ook na Michigan vlieg, maar ek het besluit om die laaste deel te ry, en die rede daarvoor is om 'n gevoel te kry, 'n gevoel in Pennsylvania, dan ook Ohio waar ek vanmiddag was en vanaand in Michigan, 'n gevoel te kry. En ek het nou hier net voor ek hier by die hotel aangekom het ook gepraat met iemand hier in Michigan wat byvoorbeeld direk betrokke is by die Trump-veldtog hier in Michigan. En die interessante is dat die dinamika van verjaar se veldtog ongelooflik onvoorspelbaar is. Daar's 3 of 4 scenario's wat nog kan uitspeel. Kyk, die peiling sê dis 'n kop-aan-kop stryd en dan kry jy verrassingspeilings. Die Iowa peiling waarna jy verwys het heeltemal korrek, maar dan is daar ook 'n peiling wat byvoorbeeld wys dat Trump kan Arizona met 5 of 6% wen. Interessant genoeg, jy weet wat een van die swaai state is, maar dan is daar een wat wys dat Kamala Harris het 'n kans in Iowa. En interessante is wat mense vir my sê met wie ek nou vandag al hier gepraat het, is dat daar's 'n scenario om te sê dat ons gaan woensdagoggend nog nie weet wie gewen het nie. Met ander woorde, hier is so 'n kop-aan-kop stryd dat posstemme in Pennsylvania sal eers klaar getel moet word donderdag of Vrydag voor ons gaan weet wie's die wenner, dieselfde in North Carolina. Maar dan is daar ook 'n scenario waar Trump of Harris gemaklik kan wen. En eintlik al 7 hierdie state kan wen. Daar's heeltemal 'n moontlike scenario, Trump wen al 7 hierdie state of Harris doen dit. En dit baseer 'n mens op wie uiteindelik gaan stem. Wie is daar die kiesers wat gaan stem? En dit is op die oomblik baie onvoorspelbaar. Interessant genoeg, al die mense wat by die veldtogte betrokke is. Ek het vanoggend in New York met iemand weer gepraat wat by die Demokrate betrokke is. In Ohio het ek ook gepraat met iemand wat by die Republikeinse veldtog daar betrokke is. En hulle sê almal, vir jaar is dit baie moeilik om te voorspel wie uiteindelik die kiesers is wat gaan stem. En ek dink waarna Herman dis ook verwys heeltemal tereg, is dat jy dis hierdie verrassende peiling skryf wat die mense dis baie versigtig moet wees om uit 1 of 2 peilings 'n tendens te kan vasstel. Daar is baie duidelik 'n rede om te glo dat Trump baie goed gaan doen indien landelike werkersklas, middelklas kiesers
in groot getalle sal gaan stem. Dis onvoorspelbaar. Dis eintlik 'n tipe kiezer wat in die verlede baie onvoorspelbaar was en geneig is om nie noodwendig te gaan stem nie. Dan is daar die 2016 scenario. En die man met wie ek nou tot 'n halfuur terug gesels het hier in Michigan, sê dat die Republikeinse party maak baie sterk staat op die 2016 scenario, né? Waar demokrate eintlik veral jong mense, studente wat altyd vir demokrate sou stem, maar ook minderhede, byvoorbeeld hier in Michigan in 'n stad soos Detroit, swart kiesers, waar hulle in minder getalle gaan stem omdat hulle nou nie noodwendig vreeslik opgewonde is oor die kandidaat nie, hulle nie baie sterk gemotiveer is om te gaan stem nie, en die weer natuurlik ook 'n groot rol speel, en daar word verskriklik baie reën voorspel vir die volgende 3 dae in die noordelike swaaistate, Wisconsin, Michigan en Pennsylvania gaan op verkiesingsdag swaar reën hê. Nou dit kan alles 'n invloed hê, en dit wys eintlik vir ons net hoe onvoorspelbaar dit is. So ek wil vir jou sê, enigiemand wat op hierdie tydstip wil sê, hulle weet wat die verkiesingsuitslag gaan wees en hoe dit gaan uitspeel, dink ek het min gronde daarvoor. Ek het vanoggend sommer daar in New York op JFK lughawe so 2 of 3 van die koerante gekoop, en ek dink dit is maar die konsensus op hierdie stadium. Ja, ons kan, dis 'n kop-aan-kop stryd in die peilings, ons kan 'n baie naby uitslag hê, maar 'n verrassing in hierdie verkiesing is ook heeltemal moontlik. 'n Verrassing waar Trump gemaklik wen, al 7 swaaistate wen is moontlik, maar ook 'n scenario waar die Trump-kiesers, wat op hierdie stadium eintlik die 3 of 4% onbesliste kiesers is. 'n Groot mate is die onbesliste kiesers op hierdie stadium Trump-kiesers. 'n Scenario waar hulle eenvoudig tuis bly, nie gaan stem nie, en Harris gemaklik wen, is ook 'n moontlikheid. So, ek dink dit is 'n baie onvoorspelbare verkiesing op hierdie tydstip. Herman, nou lees ek, Rolf Meyer het in 'n opiniestuk op Netwerk 24 skryf hy, dat die wêreld in angs en vrees is vir 'n tweede Trump-termyn. Is dit regtig so? Nee. Kyk, mens waardeer mens waardeer Rolf Meyer vir sy historiese bydrae, maar dit is frustrerend wanneer dit voel asof daar net van 'n sekere tipe suurstof ingeasem word en almal aanvaar net 'n tipe standpunt wat net so deursypelend, voorspelbaar en amper 'n bietjie lui is. Die idee dat 'n Trump oorwinning absoluut Armageddon sal wees vir die wêreld, is net so vergaande soos die idee dat 'n Harris oorwinning absoluut utopie sal wees vir die wêreld. Hierdie is 2 kandidate met sterkpunte en swakpunte van 'n land met 'n grondwetlike stelsel wat nogals rowwe tye kan oorleef. As mens dink daaraan dat hierdie is 'n grondwetlike bestel wat 'n burgeroorlog oorleef het, wat sit minstens 3, moontlik 4, 3 sluipmoord, Garfield, McKinley, Lincoln en Kennedy, 4 sluipmoorde van presidente oorleef het, wat jy weet die Irak-oorlog oorleef het, wat die Vietnamese oorlog oorleef het. Hierdie is 'n geharde stelsel, en ons moet besef dat entiteite soos die Senaat het 'n baie groot rol in hoe 'n regering in Washington werk. Jou kabinet in Amerika word aangestel met die goedkeuring van die Senaat. Dis nie soos hier en in Brittanje waar die eerste minister of die president 'n prerogatief het om mense aan te stel tot die kabinet nie. Die president daar kan mense nomineer, dan moet hulle bevestig word deur die Senaat. So dis 'n baie meer unitêre, samewerkende regeringsstelsel daarso, wat die swakste en die mees ekstreme impulse van meeste kandidate nogals kan temper. So ek glo glad nie ons kyk na hierdie apokaliptiese scenario nie, want daar was al 'n Trump presidentsie. En mag ek net uitwys, dit was oor die algemeen, daar was natuurlik hier en daar 'n valsnoot, maar ek oor die algemeen dink dat Trump was 'n verbasende
goeie president ten opsigte van veral sy buitelandse veldtog. As mens buitelandse beleid, as mens gaan kyk na die Abrahamitiese vredesverdrag, as mens gaan kyk dat dit was die Trump-regering wat die grondslagwerk gedoen het vir 'n ooreenkoms tussen Saudi-Arabië en Israel om mekaar te erken daar in die Midde-Ooste, wat sal bou op die erkenning van Egipte en Israel na die Yom Kippur-oorlog, dan moet mens besef dat daar is werklik waar nie so 'n maklike skeidslyn tussen goed en sleg nie. Hierdie is nie 'n Harry Potter storie waar jy kan gaan die een is Voldemort nie, ander een is Dumbledore nie. Dit is werklike lewe hierso waar daar komplekse besluite betrokke is en ek raak baie gefrustreerd wanneer ons vashak in hierdie lui tipe aannames, want as dit nie was vir Trump nie, dan was NAVO waarskynlik nie gereed vir die Oekraïense oorlog nie. Dit was Trump se relatiewe kontroversiële en appelkar ontstellende aanslag tot NAVO, wat gemaak het dat Duitsland en Frankryk en daai lande bietjie wakker skrik en hulle begrotings opstoot, sodat dit eintlik die NAVO-drempel ontmoet. Dit het gemaak dat hulle gereed was om sterk vir Oekraïne te ondersteun. Dit is wat maak dat Taiwan nou meer 'n bietjie op die radar is. So daar is nie 'n glashelder, hierdie is wonderlik, hierdie is walglik, tipe dikotomie hier nie. En dit sal dalk sinvol wees om onsself te herinner aan van die ekstreme dinge wat Harris al gesê het. Hierdie is 'n vrou wat heeltemal ten gunste daarvoor was, dat die Supreme Court van Amerika sogenaamd gepak word. Hulle het tans 9 regters, nou deur kongressionele statuut kan dit uitgebrei word, en die idee onder die demokrate tydens die Trump-termyn was dat Trump het klomp regters op daai bank daarso gaan sit om vir hom uitsprake te gee en dat hulle sal bereid wees om daai 9 setels uit te brei na 11 sodat die demokrate dalk nou 2 setels kan aanstel. Dis radikale goeters. Hierdie vrou het ook gesê sy is ten gunste daarvan dat onwettige immigrante se transgender chirurgie befonds word deur belastingbetalers. Ekstreme posisies. So ons moet regtig verby hierdie the good and the great gesindheid kyk van Trump hy's 'n stoute ou rasbottel. Verstaan, dit is nie so eenvoudig nie. Daar is kompleksiteite hier en weet jy die Amerikaners het nog altyd presidente gekies wat op die ou einde 'n reaksie is op waar die vorige termyn was. So daar is hierdie ingeboude stelsel van die goeie en die slegte. En as ek kan sê 'n Trump-oorwinning, dink ek sal vir Afrika en vir Suid-Afrika heel positief wees. Die Republikeine in die Withuis is tradisioneel beter vir Afrika as die Demokrate ten spyte van die narratiewe en die retoriek. Ek wil op hierdie selfde lyn gou na jou toe kom, Jaco. Want daar word baie maal iets gemaak van Trump se ondersteuners wat so stupid wees en ongegradueerd en daar's altyd hierdie partykeer blaatant, maar nou sit ek Vrydagoggend, eet ek gou ontbyt saam met my ouditeur, en dis 'n sagte, slim man, en ek noem dit spesifiek, want ek wil hê jy moet kry wat die prentjie is, met wie ek hier gesels, is regtig, is een van daai sagte mense, ongelooflik slim, ongelooflik, sy beplanning, en is 'n hoofseun tipe ou man, hy sal hoofseun word by die beste hoërskole in die land, Henry Pieters hier by ons op Nelspruit, oulike ou, maar, en hy verduidelik vir my, hoorie so, maar Trump beteken ekonomies baie beter vir Amerika en sy termyn, en hy het 'n klomp syfers genoem, en ek is verbaas, want die kritisie van Trump sal sê, nee, maar wag so bietjie, dis nie waar nie. Hoe sien jy dit, Jaco? Ja, Isak, ek kan regtig daarbey aansluit en ook wat Herman gesê het. Ek dink hierdie verkiesing word en ek dink veral in die buitelandse media, dit sluit die Suid-Afrikaanse media ook in, maar ek kyk ook die Europese media, word in vreeslik oorvereenvoudigde terme
gekommunikeer. Jy weet, as jy byvoorbeeld na die Duitse media en die Nederlandse media en so gaan kyk, jy weet, dan is dit 'n geval van good versus evil, jy weet. Kamala Harris beteken eenvoudig die goeie vir Amerika, maar ook vir die hele wêreld. En Trump beteken absoluut 'n soort van bose. En dan dink ek is dit heeltemal korrek. Gaan terug na Trump se eerste termyn, die Abraham-akkoorde wat is in Israel en onder andere die Verenigde Arabiese Emirate gesluit is. Die ingesteldheid teenoor China om China se invloed in Asië te beperk en daardeur indirek eintlik ook Taiwan te help beskerm. So op buitelandse beleid is daar baie argumente wat 'n mens kan maak en dan hoor mense in die Suid-Afrikaanse media byvoorbeeld hoe sleg Trump nou vir Suid-Afrika kan wees en vir Afrika, en ek is bly Herman het ook daardie punt uitgelig, want weer eens die eerste Trump termyn was baie goed vir Suid-Afrika. Suid-Afrika se handel met Amerika het dramaties toegeneem tydens daardie eerste Trump termyn, hoewel Trump natuurlik self meer krities was, maar ek dink 'n meer kritiese Amerikaanse president is goed. Meer kritiese Amerikaanse president is gesond. Ek dink ons het te veel gesien Amerikaanse presidente wat bloot maar net die mooi dinge in Suid-Afrika dalk uitsonder, maar nie noodwendig tot 'n sterker, gesonder, beter Suid-Afrika bydra deur hulle retoriek nie. En ek dink die Trump retoriek was dalk in daardie opsig goed en positief geweest. Die belangrike is wat Herman sê, en ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie, is dat die Withuis nie alleen verantwoordelik is vir buitelandse beleid nie. Nog nooit was nie. En wie die Senaat gaan beheer is baie belangrik. En ons gesels natuurlik die hele tyd oor die Withuis, die stryd tussen Harris en Trump, maar onthou hier lê 'n verbeete stryd voor na Dinsdag toe nog om beheer van die Senaat en die Huis van Verteenwoordigers. Dit is waar byvoorbeeld die AGOA-ooreenkoms, die Afrika Groei en Ontwikkelings ooreenkoms volgende jaar of verleng of vervang moet word en wat vir Suid-Afrika natuurlik baie belangrik is en waar demokrate en republikeine saam sal moet onderhandel. Handelsbeleid word deur die Amerikaanse Kongres bepaal in samewerking met die Withuis, maar definitief nie deur die Withuis nie. En so ook verskeie ander belangrike besluite in terme van buitelandse beleid. So ek dink Amerikaanse buitelandse beleid is heel wat meer ingewikkeld as wat mense dit probeer afmaak om te wees. En ek dink ook die Trump-doktrine, die Trump-regering word vereenvoudig aan die hand van Trump se soort van eenvoudige manier waarop hy praat, waarop hy sy boodskap verpak. Trump is 'n populis, maar ek dink ons kan dikwels te maklik en ek sien dit in die Suid-Afrikaanse media ook, die term populis afmaak as iets sleg of iets boos. Daar is sekerlik binne populisme iets baie sinvol ook en ek dink Trump slaag daarin om in 'n soort van populistiese retoriek te spreek tot 'n groot deel van die Amerikaanse bevolking. En populistiese retoriek is nie noodwendig altyd sleg nie. As dit mense help om ekonomiese beleid beter te verstaan, buitelandse beleid rondom oorloë en Amerikaanse intervensies in die buiteland beter te verstaan, die immigrasiekrisis beter te laat verstaan, dan is populistiese retoriek nie noodwendig sleg nie. So ek dink ek wil dit ook juist bevestig en ek dink ek het dit ook in 'n artikel in Rapport probeer doen, is om te sê dat die gedagte dat 'n Trump-regering, 'n tweede Trump-termyn sleg gaan wees vir Suid-Afrika en vir Afrika is 'n totale wanopvatting van die werklikheid. Ek dink eintlik 'n Trump termyn kan baie krities wees teenoor Suid-Afrika, dit kan onvoorspelbaar wees. Daar kan risiko's opgesluit wees daarin, maar daar is ook reuse geleenthede daarin in 'n tweede Trump-termyn. Net soos wat daar sekerlik ook geleenthede en risiko's sal wees in 'n Harris termyn, maar ek dink 'n Harris presidentskap sal in 'n groot mate 'n voortsetting wees van die huidige Biden buitelandse strategie. Terwyl daar met 'n Trump-regering heelwat veranderinge gaan wees. Daar gaan heelwat afwykings wees op die huidige buitelandse beleid, Isak, en ek dink dit is wat dit baie interessant gaan maak. Dis Jaco Kleynhans wat so praat vanuit Amerika en Hermann Pretorius wat vanoggend met ons gepraat het. Môreoggend 6:30 is ons weer terug. Dankie julle ouens dat julle vir ons help om so op datum te bly. En julle kan elke oggend 6:30 hier by Nuuspot inskakel vir vars nuus.
daar uit Amerika uit. Groetnis julle tot môreoggend. Totsiens. Yes man, is lekker om met hierdie ouens te gesels. Hulle verstaan 'n ding op 'n vlak wat ek en jy dit nie kan regkry nie. Jy, 'n slim ou nee, is darm 'n aanwins. Ja, nee, dit dra baie by, ja, baie goeie genade. Hoorie sommer, is dit nie mens wil nie vir ander mense se leed lag nie, en ek wil dit, ja, maar partykeer kan mens ook maar nie help om 'n ding snaaks te vind nie. Hierdie Brendan Piper, hè, wat 'n stoute ouetjie. Lyk my, hy's een van daai ouens, as jy 'n ete hou, met so 'n klomp kappels rondom jou. Meer as die helfte van die vroue al vir hom 'n soen gegee. Jessie. Nee, daai ou wikkel lyk dit my, nee. Maar ek voel vreeslik jammer vir daai man van die vrou. Dis nie lekker nie, nou die hele ding so openbaar gemaak word. Yes man, dis altyd vir my baie sleg sulke goeters, dat so iets nou in die openbaar oopgevlek moet word. Ek wonder of ons nie maar ergens 'n ding kan besluit en sê maar, daai tipe goeters is nie koerantnuus nie. Nietemin, die storie laat my dink aan hierdie twee vroue wat besluit het om een Vrydag aand op 'n lekker ladies night te gaan, en hulle raak toe lekker dronk man. So 2:00 die oggend vat hulle die pad huis toe. En hulle het hulle groot piepie, elkeen van hulle. Wyn net geen genade nie. En so in die stap op pad huis toe, in die vroeë oggendure besluit hulle toe die veiligste plek om te gaan piepie sal die begrafplaas wees. Want daar's nêrens 'n toilet in sig nie. Maar nou, die begrafplaas is daar nie van daar's nie toiletpapier ook eers in sig nie. So, en toe moes hulle nou kreatief raak. En een vrou besluit, sy gaan nou maar haar broekie gebruik vir die nodige, maar die ander een gryp toe 'n bossie blomme daar van 'n graf af, en sy gebruik dit toe, om droog te maak wat droog gemaak moet word. Saterdagoggend, so deur 'n potjie golf, toe begin die twee vroue se manne so aan die gesels raak, sê die een ou vir die ander een, hy sê, weet jy, dis nou nie vir my lekker om te sê nie, maar ek vermoed my vrou het 'n verhouding. Sy het vanoggend watertyd by die huis ingewals, lekker dronk. Maar die ergste is, sy het nie eers meer haar broekie aangehad. Ek is baie bekommerd daaroor. Sê die ander ou, jy dink jy het probleme. Vanoggend toe kry ek my vrou op die bank uitgepaas. En daar steek 'n kaartjie daar by haar broekie uit, en daar staan op die kaartjie, die tyd saam met jou was wonderlik. Ons sal jou altyd onthou van al die manne by die brandweerstasie. Julle moet nie gaan rondloop nie, nee man, sies. Bly by die huis. 7:00, Nuusbulletin. Die ANC sê Suid-Afrika se Amerikaanse buitelandse beleid word nie bepaal deur wie aan bewind is nie. Die omstrede onderwêreldse sakeman Mark Lifman is in George doodgeskiet. Ons gesels nou met Chat Thomas daaroor, en die verslag oor rasisme by die Pretoria High School for Girls word vandag vrygestel. Die ANC se adjunksekretaris-generaal Nuusbulletin sê die beleid waarop Suid-Afrika en Amerika se verhouding gebou is, hang nie af van wie in die Withuis is nie, maar van nasionale belange. Amerikaners gaan môre na die stembus om in die wedloop tussen vice-president Kamala Harris en oud-president Donald Trump te stem. Die ANC se subkomitee oor internasionale betrekkinge en die media gister na 'n 2-daagse beraad toegespreek. Die landbouorganisasie TLISA sê hy sien steeds gevaartekens vir die toekoms van Suid-Afrika se ekonomie.
Benny van Zyl van die organisasie sê in plaas van 'n fokus op die opvoeding en bemagtiging van mense oor hoe om rykdom te skep en 'n verantwoordelike rol in die ekonomie te speel, maak die regering hom skuldig aan emosionele ideologiese praktyke wat Suid-Afrika se ekonomiese toekoms in gevaar stel. Die Wes-Kaapse polisie ondersoek die omstandighede rondom die vermeende sluipmoord op die Kaapse bendebaas en sakeman Mark Lifman. Die 57-jarige Lifman is Sondag buite die Tuinroetes winkelsentrum in George doodgeskiet. Hy sou vandag in die Brian Winston moordsaak in die Wes-Kaapse Hooggeregshof verskyn. Hy en sy medebeskuldigdes staar talle aanklagte insluitend moord, poging tot moord en geldwasery in die gesig. Weinstein is in Augustus 2017 in sy huis in Constantia doodgeskiet. Gautengse LER vir onderwys Matomi Cholwani stel vandag volgens hom die onafhanklike verslag oor Pretoria High School for Girls bekend. Die departement het in Augustus die Johannesburgse regsfirma Madlamba Attorneys aangestel om vas te stel of daar 'n kultuur van rasisme by die skool bestaan. Die ondersoek is ingestel nadat 12 wit meisies in Julie geskort is omdat hulle na bewering rassisties was. Hulle is na 'n tugverhoor van alle blaam onthef. Die departement sê die ondersoek sal bepaal watter verdere stappe gedoen moet word. Kemi Badenoch is die eerste swart vrou om 'n groot Britse politieke party te lei nadat sy die konservatiewe leierskap met 57% van die stemme gewen het. Die 44-jarige Badenoch vervang die voormalige premier Rishi Sunak en het onderneem om die party te hernie na sy skoknederlaag tydens die Britse verkiesing in Julie. Badenoch sal waarskynlik beleid ondersteun om die regering te verklein en waarna sy verwys as institusionele linkse denke uitdaag. That's very interesting. Sy sê dis tyd om die beginsels van vrye spraak, vrye onderneming en vrye markte te verdedig. Badenoch is die konservatiewe se 5de leier sedert middel 2016. Tennis, die wêreldnommer 3 Alexander Zverev het die Paryse Ope en die 7de ATP Meesters 1000 titel van sy loopbaan gewen. Die 27-jarige Zverev het die gasheerlandse gunsteling Hugo Humbert verslaan en die eerste Duitser geword wat die Parys Meesters kon wen sedert Boris Becker dit in 1992 reg gekry het. Dis Zverev se tweede ATP toertitel van jaar en die 60 gekeerde Wesley Koolhof van Nederland en die Kroaat Nikola Mektic het die dubbelstitel gewen en sodoende hulle 5de ATP-titel van die jaar opgeraap. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R17.54 teen die dollar, R19.09 teen die euro en R22.77 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $69,033.30. Die prys van goud is $2,738.65 per fyn ons en Brent ruolie is $74.10 per vat. En dit is die Nuusbulletin hier op stroom op vanoggend. Maandag, die 4de November. En byna 10 minute oor 7. So welkom hier by Drive. Drive is die alternatief vir finansiering. Baie maklik om aansoek te doen en dis 'n maandelikse premie wat alles insluit. Jou dienste, jou waarborg, smash and grab, tracker en versekering. So besoek ons gerus by www.drive.co.za. Nou goed. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. So welkom hier by Drive. Nee, jy kan Drive is jy klaar gepraat nou man. Is nou klaar met jou. Is nou eers landbousake gesels. Môre, julle, ek het nou nog nie eens vir julle môre gesê nie, want mense is so haastig vanoggend. Nou, so net na 7:30 se kans praat ek met die vermaarde joernalis Julian Jansen, wat na baie jare by Rapport aftree. Net om so 'n bietjie by hom te hoor, wat beplan hy? Hy het ook mos ander dag mos verloof geraak. So, ons gaan 'n bietjie by hom hoor, wat doen hy?
en wat beplan hy vir sy nuwe lewe vorentoe, want eintlik is hy nog 'n mooi jong man as jy vir hom kyk. Jy sal nou nie sê hy is aftree ouderdom. Sterke der duiwel, die Julian Jansen. So, ons gaan nou met hom gesels, en dan, net na Julian, kom Cornelia van Niekerk van Fines for You aan die beurt. Hulle het 'n nuwe strategie bedink, hoe jy met jou boetes kan maak, en sy gaan vir jou beduie presies hoe maklik dit is, om te sorg dat jou boetes op datum bly en betaal bly, en jy so min as moontlik betaal. Fines for You is een van Nuuspot se, is Nuuspot se heel eerste borg gewees, for that matter. Baie dankie aan Gerard Beileveld wat sê geluk met Nuuspot se 44.000, ons het dit uiteindelik bereik. Dit het bietjie stadig gegaan die laaste tyd, ek was effens bekommerd, maar ons het dan weer lekker sterk opgetel, so mense asseblief gaan subscribe, dit help Nuuspot baie, en ek wou baie graag die jaar afgesluit het met 50.000 subscribers, want ek sien die koerante skryf oor Big Daddy Liberty, hulle beskryf hom as 'n web celeb, hy het 46.000 followers, subscribers. So, een van die dae kan Nuuspot ook 'n web celeb wees. As ons het nou nog net 1000 om te gaan tot by 5. Ek wonder waar is die afsnylyn van 'n web celeb. En ek wonder of web celebs ook, jy weet mos, celebs, regtige celebs, nee. Die party vroue gooi mos hulle onderklere agterna en op die verhoog en so aan. Nou wonder ek, as ek dan nou 'n web celeb kan word, of ek ook 'n toer deur die land kan vat, en kyk hoeveel onderklere kan ek bymekaar maak. Dit reën net braas, my bra. Môre julle, Landbounuus, droogte herstel, boere sukkel finansiëel en emosioneel, berig landbou.com, die gevolge van die jarelange droogte in die Karoo is nog nie ten volle bepaal nie. Mense dink meestal daaraan ten opsigte van die herstel van veldkuddes en finansies, maar boere het ook vir emosioneel skade gely. En dan is daar 'n artikel oor koringversekering en hoe 'n groot rol klimaat speel in die versekeringskoste daarvan. En hier's 'n lekker artikel wat ek van hou, man. Is 'n Weskaapse top landbouwerker sê jou wiele is jou eerste wiele is 'n kruiwa. Ja, vanjaar se kroondraer van die Weskaapse Prestige Landbouwerker van die jaar, Lindy Alet van Staden, bestuur 'n groot span werkers, maar skroom nie om self met haar voete in die modder te staan nie. Sy glo vas, jou eerste wiele in die landbou is nie 'n spoggerige bakkie nie, maar 'n kruiwa. Ja, is mooi, nee? Daai artikel gaan jy in landbou.com kry. Nelia Rigter is die skrywer daarvan. Dit is mooi. 'n kruiwa is die ding waarmee jy boer. My oupa het so ou bakkie ook gehad. So ou Toyota bakkie, amper dieselfde as my wit hings. Maar hy het vir hom gery, ou Matta. Daai bakkie het geboer tot aan die einde toe en verby. Daai Toyota bakkie geboer. Hy kon naderhand nie meer op die pad gaan nie, maar hulle het hom op die plaas gery. So, elke land,
So wat jy doen is dan nou met hom nie, is jy kyk so links en regs. As jy afkyk daar by Modderspruit af na Rosenekal se kant toe, is daar so lang afdraand en 'n lang opdraand. So jy kan vinnig kyk of daar 'n spietkop of 'n polisieman op pad is. En links het 'n lang opdraand, so jy het 'n wye uitspietpunt. En dan skiet jy vinnig in die groot pad in, zoepe 800 meter verder, dan gaan jy links by die volgende lande se hek in. En dan selfe patroon as jy weer terugkom. Nou lag ek my oom Kobus van Heerden, hy is nou al oorle, oom Kobus. Hy was so 'n stoute swerkater gewees. En wat hy doen is, hy kom die ouens baie vinnig, vir al die steenkooltrokke daar van Steelpoort se kant af. Kom hulle baie vinnig met daai pad af. Hopeloos, ag jy die een ongeluk na die ander daar gesien. Toe het my oom Kobus begin om sy kar daar te trek by die hek, met 'n ding wat so op die dak staan, wat so blou glim. Dit was toe nou sy binnepret gewees, om te sien hoe hierdie ouens ankers aanslaan. As hulle daar van die bult afkom. So ja, krywa, mens moet nederig wees as mense boer is. En meeste boere is darm. Die wat ek ken. Ons land het mooi boere, man. Ons moet baie beter na hulle kyk. Goeie mense. Ons gaan sê gou vir Orange dankie, dat hulle vir ons so ondersteun. Dis oulike mense daar, Leanne, hulle daar by Orange. Dis regtig 'n lekker ding om daar te gaan eet. Gaan eet gerus daar, hier's vir Orange. Die beste restaurant in die ganse land is Orange Restaurant. Ek sê dit nou vir jou. Ek het al so 'n paar keer die voorreg gehad om daar te kon eet. En is van hoogstaande gehalte. Hoogstaande gehalte. As jy hier verbykom, gaan stop daar. Hoorie maar, was dit nou 'n groot kabaal hier op Nelspruit die afgelope week? Dit was 'n baie groot kabaal. Hier, die manne van die Mighty Men kom toe mos nou hier by mekaar, net hier so buite die dorp. En wat nou nogal ironies is van hierdie byeenkoms is, hulle tema is die brullende leeu van Juda. So, hulle het dit so geadverteer van die leeu van Juda wat kom om te brul. En julle het mos gehoor, Dani Botha het Vrydag ook vir julle vertel. Toe daai manne nog so sing in die teenwoordigheid van die brullende leeu van Juda. Toe besluit daai leeu, hy gaan 'n verskyning maak. Ja, ek dink die voorsienigheid het soms 'n
verskriklike averegse humorsin wat vir ons onderste bo klap. Nou ja, die Klipspringer Lodge, vir die wat nie weet nie, is buite Nelspruit. Jy moet op die N4 ry tot by die uitkykpad. En dan moet jy daai uitkykpad vat om by Klipspringer Lodge uit te kom, daai omgewing. Dit is 'n hele paar kilometer buite die dorp. So uiteindelik toe word daai leeu oral gesien. Duik hy op verskillende plekke. En uiteindelik word hy wat dink Sekelbos meentuiskompleks word die leeu toe vasgetrek. Louis die Laeveldleeu het kom besoek aflê. Maar kan jy nou vir jou indink hoe die klomp Nelspruiters vir hulle diks geskrik het oor hierdie leeu, nee. Dit was 'n affæring gewees wat jy nie kan oorvertel nie. Daar lê die ouetjie toe nou. En hy het toe nou op die 2 November 2024 om 2 minute oor 2 is hy toe nou volgens video materiaal vasgetrek. En as hy met 'n pyl geskiet. Daar lê Louis die Laeveldleeu nadat die Mpumalanga toerisme ouens toe nou gehelp het om die leeu te vang. En die mense se kommentaar na dit is ook skreeu snaaks. En baie mense wat sê, ja, dis hoekom daar ook geen misdaad die week in die omgewing was nie. Ek wys gou vir julle hoe, en dis nie 'n klein leeuetjie wat hulle gevang het nie, hoor. Dis 'n heel meneer van 'n leeu. Hier gou vir julle 'n video wys van die vangery. So dit is die leeu, Louis die Laeveldleeu, wat toe nou uiteindelik gevang is. Interessant, daai baadjie wat hulle gebruik het, ek het aanvanklik gedog is 'n spesiale leeu kappie, wat hy dan nou plek vir die 2 ore ook. Nee, dit was lyk vir my een van daai baadjies, oorbaadjies wat 'n mens aantrek. Nou sê iemand hierso, ja, maar ek spot nou met die leeu van Juda. Ag, my darling. Ek is jammer as jy dink ek spot. Ek is dit nie gespot nie. Ek lag sommer vir die omstandighede. Dis jammer as jy dink dit is nie reg om dit te doen nie. My opregte meelewing
met jou oomblik waarin jy vir my respek verloor het. Is jammer. Maar dit was baie snaaks. Kyk as 'n oorseese ou nou gevra het, waar jy so loop die leeu's aan in julle strate rond, en sê jy natuurlik. En nou vra iemand of dit nie my stappie beïnvloed het nie. En gelukkig nie, nee, want dis aan die ander kant van die, maar nou weet 'n mens ook die leeu het so rondgeloop. Mens weet nie, hy kon dalk net so wel hier gewees het. Mens sal nie weet nie. So ja, sê Henk, hy veldwagter moet goens van staal hê om daai kappie op te sit. Ek het ook lekker gelag. Daai ou het lekker geskrik. Ek dink hy het sy goens weggeskrik vir 'n oomblik. Oh, mense, dis 'n vreeslike wêreld waarin ons leef. Ja, maar diep dankbaar dat die leeu gevang is. 'n Ou wil nie met in hom vasloop as 'n ou hier rondloop in die strate van Nelspruit nie. Dit sal 'n aardige ding wees. Jy sal hom maar ver hardloop hoor. Baie, baie ver hardloop. Nou ja. En ek wil gou voordat ons na Julian toe gaan, wil ek gou vir jou wys. Ek het 'n foto gekry van iemand wat 'n nuuspot hempie gekry het. Ja. So ek het almos Vrydag aangevat. Tina Conaway daar van die Kaap wil toe mos nou. Daar is Tina Conaway met haar nuuspot hempie aan. Julle moet vir ons foto's van julle nuuspot hempie stuur. En daar is die skone Tina Conaway. Ek het vir Tina ontmoet so klompie jaar gelede tydens ons vervulling van boerevernekers. En sy is betrokke by Water Warriors. Het ek haar daar ontmoet met die goeie werk wat hulle daar doen. Op wat is die dorpie se naam nou weer? Net na Garries. Ja, so klein dorpie. En is dit Bitterfontein. Ek dink is Bitterfontein, ja. Is Bitterfontein, waar ek vir haar ontmoet het. En sy is nou 'n gereelde nuuspotkyker. Sy kyk dikwels nuuspot. So lekker. Dankie, Tina, dat jy jou foto met ons gedeel het. En julle ouens, as julle hempies gekoop het en sulke goeders, laat wys vir ons man. En dan wys ons vir die mense, hoe lyk jy? Maak ons hulle lekker jealous in jou nuwe nuuspot hempie. Hoe mooi lyk jy aan hom. En as jy bekers bestel het. Onthou, julle kan by Sharon bestel. En haar besonderhede gee sy altyd hier op. Ek het nog nie vir Sharon, nee, hier is Sharon. Daar is Sharon. Sharon gee altyd die besonderhede daar in die chatbox vir julle. Waar julle kan bestel by haar. Sy het ook nou al kraaghemde en 'n klomp ander snuisterye wat heel gaaf is vir julle om aan te koop. Nuuspot snuisterye wat julle kan aankoop by haar. T-hemde, kraaghemde en so voorts. Net hierna gesels ons verder.
Common Sense wat sê hy wag vir sy steekom stinkie antwoord. Ek is nie seker die Common Sense, ek het nie gesien wat jy gevra het nie, so vra weer. Maar in ons nuus hooftrekke vanoggend, Paul Masatile het volgens berigte voor die ANC se integriteitskommissie verskyn. John Sloppy sê die MK-party sal nooit by die regering van nasionale eenheid aansluit nie. En Donald Trump sê hy moes nie die Withuis in 2020 verlaat het. Hy bly ingeskakel hier op Stroom op, net hierna gesels ons met die vermaarde doyen van journalistiek. Ja, ek weet wat die regte woord is, man. Ontspan, chill jou boude. Ons gaan nou met hom gesels. Hou vas jou matras. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. O ja, Common Sense soek 'n steekom stinkie tee. Dit moet jy met Sharon uitsorteer. Sy is die baas. En hier by my is die baas van alle baase as jy van journalistiek praat. Julian Jansen, môre. Môre Isak, Jessie is lekker met jou te gesels. Ja, is my ook lekker. Vermaarde. Al wat vermaarde is, ek is 'n bietjie maar geword. Dit is al. Hoorie so maar geluk met daai verloving ander dag. Hier waar jy sy romantiese ouer, jy vang hom lekker daar, jy check jou op Facebook uit. Nou, Ja, Jessie, 'n mens kry maar net altyd maar tweede kans ook op liefde en geluk en so aan, en toe gryp ek dit maar aan, jong, want ek glo die Here het my daai geleentheid gegee, en jy moenie dankie sê vir 'n geskenk nie, Isak, so toe ja, vat ek hom. natuurlik. Maar ek wag nou net dat die Here asseblief tog met my ook 'n plan maak, want ek soek ook nou 'n tweede kans, man. Ek wil nie meer alleen TV kyk in die aand nie, Julie. Ja, dit is. Ek sit hier so met 'n klein hondjie, 'n kruis tussen 'n jokkie en 'n worshond, maar hy's meer jokkie as worshond met sy hare. Nou noem die ouens my nou al wat is daai ryk vrou met die blonde hare en haar jokkie hondjie wat in die handsak rondloop, Paris Hilton. Ja. Hulle sê ek is Paris Hilton. Ek het ook vir so vir 5 jaar as weewenaar, ek ook Jack Russell, ek het nog steeds die buite se naam is Snippy, en ek en Snippy het maar die pad gestap, en hulle sê mos jy moet nie geluk soek, jy jaag nie 'n butterfly nie. Jy moet rustig wees, dan sal die butterfly op jou skouer kom sit. So ek het maar dit gedoen. Dis baie mooi, ek sal dit in gedagte. Ja. Dis baie mooi, ek sal dit regtig in gedagte hou. Julian, maar man, loopbaan, hoe lank is jy in journalistiek? Is van kleintyd af, man. Van 2006 af, direk uit die onderwysheid van 16 jaar onderwys, toe het ek in 2006 by Rapport beland, Isak. En nou tree jy af, of uit en af, en jy het baie diep spore getrap in die journalistiek, en by Rapport, almal weet wie is Julian Jansen. Wat vat jy saam met jou? Isak, ek het nou donderdag amptelik uitgetree by Rapport, maar toe gee hulle my so nog 'n lewenslyntjie. Hulle sê bly nog so 2 maande aan, want ons het nou in die afgelope week gehoor dat Rapport se gedrukte formaat einde Desember, en dit is dan ook wanneer ek klaarmaak, en daarna sal ek vryskut doen, werk doen, en ek skryf in 'n boek of 2 skryf ek. Maar om terug te kom, wat vat ek saam? Ek was maar 'n gewone onderwyser, 16 jaar skool gehou, en ek het die geleentheid gekry eendag om, ek het in die Rapport gesien, jy kan, lesers kan 'n rubriekie inskryf, dit is nou Kaap Rapport,
En toe ek destyds was dit die Jaco ouderling gewees en ek het 'n kerkkoerantjie begin, ons het hom genoem Strandkorrels. Toe skryf ek nou die stukkie wat ek vir die Strandkorrels skryf ek toe in en hulle gee my toe R350 in 2005. Kyk, dit is baie vir onderwyser destyds gewees, Isak. En nou kom jou fotootjie, jou vreetjie kom ook nog in die koerant ook nog. En nou sê die mense, "Jessie Julian, jy is in die koerant gewees en ons het jou rubriekie gesien en so." Maar kort en lank is, toe bel hulle my en sê, "Wil jy nie vir ons elke maand skryf nie?" Sê ek, "Okay." Toe skryf ek elke maand nou 'n rubriek tot so September maand toe en September bel hulle my sê, "Is like Julian, ons sien jy het talent, jy kan skryf. En wil jy nie vir ons kom werk nie?" Jessie. Nou Richard Branson het destyds gesê die wêreldbekende Virgin ouetjie entrepreneur het gesê as jy 'n geleentheid kry wat vir jou baie ver gesog is, sê onmiddellik ja. Jy kan altyd agterna leer hoe om dit te doen. En dis presies wat ek gedoen het toe ek het in die hardloop geleer. Ek het 2006 die 3 Januarie aangekom, 'n grasgroentjie van 'n joernalis en ek het geleer. En dink dit is een van my kwaliteite, maar ek dink baie mense, jy ook, ons leer elke dag. En ek het geleer hoe om byvoorbeeld onderhoude te doen. My eerste onderhoud was gewees van die Pennsylvanians, die Kaapse klopse, dit was nou vroeg in die jaar, toe skryf ek daaroor en so aan. En oor die jare was ek gebless om nou en dan 'n groot berig of 2 te skryf. En wat vir my die lekkerste was, is die magdom mense, Isak, waarmee jy in aanraking gekom het en wat jy ontmoet het. Ek het nou bekendes ontmoet en dan ek die gewone man. Ek is baie vir die gewone man, die plaaswerker, jou gewone man, jou painter, jou ambasman en so aan. En dis eintlik die mense wat die lekkerste praat. Jou politicians en hy manne, hulle praat met 2 tongetjies. So ek het oor die jare geleer ek hoor wat jy sê, maar ek luister jou klein tongetjie wat dit sê. En ek dink dit kom maar met ouderdom as jy nou 60 raak en so aan. Jy kan onderskei tussen wat mense sê en wat hulle eintlik sê. So ek was bevoorreg en ek is dankbaar vir Rapport. Ek is baie lief vir Rapport. Ek werk met die wonderlikste kollegas en daar's net liefde tussen ons en ek is baie dankbaar vir die Rapport wat my die geleentheid gegee het. Dit was lewensverrykkend gewees en ek dra dit altyd met my saam, Isak. Ek weet wat is vir eintlik so lekker om na jou te luister want ek loop met amper dieselfde soort storie rond, nê, van kom uit 'n ander wêreld uit in die journalistiek in. Jy's mens voel dom hoor. Jy sit 'n paar grade agter jou naam, maar hier staan jy's dom hoor. En ek het nogal toevallig saam met Walda begin werk, nê. Yes, toe ek begin het daai tyd so. Skryf in julle bloed, Julian, so gepraat van Walda, jou suster? Ja, ek dink dit alles maar begin, my ma was 'n onderwyser vir 41 jaar en ons het, ek dink dit maar by lees begin. Ek sal vir die jeug vandag sê, lees, los die selfoon. Vergeet maar om boekies op selfone, maar gaan biblioteek toe en lees, hoe meer jy lees. En ek dink my ma en my pa veral het ons 'n liefde gegee om te lees. En dan ook ons onderwysers, kyk, jy sê toe skryf jy opstelle, maar die terugvoer wat onderwysers gee vir kinders wat skryf is so belangrik, want dit gooi net hy saadjie nat van ek wil lees, ek kan skryf en so aan. Ek dink die terugvoer, ons praat baie, as ons terugpraat oor ons skooljaar, as dit nie die hoërskoolonderwysers is die laerskoolonderwyser en hulle die fondasie gelê. So ek het wel dit 'n eerste boek geskryf, Jesus, is 'n pragtige boek gewees. Hy kom met die skoenlappers. Toe dink ek, as ek eendag so kan skryf. En dink sy het my ook baie geïnspireer. Sy's baie sag soos ek en so aan ons hy sommer gou. En sy het my geleer om 'n droom te hê om te kan skryf eendag. En ek dink as onderwyser het ek nooit die kans gehad om te skryf nie, want jy's toegegooi met administrasie en jy sonde aande werk jy met 'n rooi pen en jy merk en so. Nou lag my seun vir my altyd as ek
destyds so Sondag aan sit, carte blanche kyk en ek merk, die einste seun vandag, hy is onderwyser. Nou merk hy rooi pen en ek lag hom, ek sê ja, jy het mos 'n paar gelag mos, kyk hoe lekker merk jy nou. So die geleentheid, en dit wat gebeur, 'n mens met 'n geleentheid, toe ek die berig sien in die rapport, toe dink ek, wag, kom ons gooi iets in, want en dit het die hele ding aan die brand gesteek, dat ek nou 16 jaar later kan sê, joh, ek het by een van die grootste Afrikaanse, of die grootste Afrikaanse Sondagkoerant in die heelal, het ek gewerk, en ek is baie geseënd gewees, en baie bevoorreg gewees. Soos ek gesê, dit was lewensverrykend, Isak. Julian, maar jy praat nou van julle sagte kant, en ek sit toevallig, terwyl jy dit sê, is ek besig om my volgende vraag, juis na aanleiding daarvan te formuleer, want so het ek ook vir Walda leer ken, en daai sagtheid in haar boek is absoluut so, dat daai sinne kom sag aan, en die titel sê dit sommer al klaar vir julle, kom so skoenlappers, maar jy self ook, jou teenwoordigheid, wat ek al die voorreg gehad het om in te wees, is 'n sagte teenwoordigheid. Hoe oorleef 'n mens in die journalistiek as jy 'n sagte mens is? Ja, kyk, destyds het iemand eendag my sê, Julian, jy gaan nooit 'n skole word nie. Sê ek, hoekom nie? Sê nee, jy is te sag. Maar ek kom uit 'n era van bombastiese skoolhoofde, hoe kwaader is en hoe harder hy praat, dan sê hulle is 'n goeie onderwyser. Maar mense vergeet baie van jou emosionele intelligensie ook. Jy hoef nie bombasties te wees in die lewe en so aan nie. Jy het 'n emosionele intelligensie is belangrik, en veral vir baie portefeuilles en beroepe. En in my werk as joernalis is dit so belangrik, want ek sê vir jou, ek het al stories gekom waar jy met mense moet praat, of jy nader mense wat pas 'n geliefde verloor deur die dood. Jy gaan met bombasme nooit nêrens kom, jy moet jou inleef, jy moet met empatie en baie omsigtigheid die mense nader. En baie keer dan sê ek vir die mense dat as jy nie wil praat nie, of verkies nie om te praat nie, gee vir ons 'n woordvoerder. En dis wat ek altyd vir mense sê, wanneer daar hartseer kom, dood in die familie, en jy is bekend, of 'n nuusverslaggewer wil jou nader, stel altyd 'n oom of 'n tannie aan, om namens die gesin te praat, want ons lesers buite wil hoor wat gebeur, hoe voel die mense, so is nie altyd nodig, of so belangrik dat die onmiddellike familie praat en so nie. En jou benadering het baie keer, of my benadering het baie keer gemaak dat mense met my wil praat, want die manier hoe jy vir benader is so belangrik, as hulle luister, die persoon het dan empatie en so aan. So, ek gaan nou lelike ding, snaakse ding sê, ek sê altyd vir mense, you kill them with kindness. Enige ouwe, die harige politicians of sportsterre of so, you kill them with kindness. Enige het 'n oud springbok, ek het 'n storie gedoen oor sy been wat verstamp het, nou op hulle kom, yes, maar ou skel my so lelik uit, wag kry jy my nommer, en jy gaan sien, en dit, toe dink ek, yes, kyk hoe skel die man van my uit, en so aan. So, ek het met hy karakters ook te doen gehad, en dan staan jy maar terug uit die water uit. En, maar soos ek sê, jou benadering, hoe jy mense benader, en hoe jy mense hanteer, en hoe jy vir elkeen belangrik laat voel, want ek glo, elkeen van ons het 'n storie, en jy hoef nie bekend te wees, jy kan onbekend ook wees, maar jou storie is vir my belangrik, en Waldemar Pelser sal vir jou sê, in Niekerk, ek love quotes, jong. As iemand meer quote gee, sê ek, yes, ek het nog nooit so quote gehoor nie. En, sorry, so as jy met mense mooi praat, dan sal mense vir jou die diep binne. En ons het al baie keer, sit ek, en dan, jou trane loop sommer, jong, die mense se trane loop, en jou trane loop ook. So ek kom deur baie emosionele onderhoude met mense, en ek sê vandag weer eens, hulle ook dankie dat ons hulle storie kon deel op 'n Sondag.
Julian, dan ek weet net hierdie ding, se draaitjie wat lyk vir my los is. Maar daar was ook ouens soos wat jy tereg sê wat nie so vriendelik met jou was nie. Ek dink nou maar byvoorbeeld aan Burger se storie en daar's 'n paar sulke stories gewees wat 'n ou dan moet hanteer, nê? En die beskuldiging is gewoonlik dat jy natuurlik nie al jou feite bymekaar nie en jy moet leer om 'n joernalis te wees en wat 'n soort joernalis is jy nou? Hoe het jy sulke goed hanteer? It comes with the territory. En jy moet so, ek kan maar sag wees, maar ek moet ook harrig wees en so aan. En so dit kom met die werk. En Burre is 'n goeie ou. Ek en hy het goed afgeskop en so aan. Ek dink ons gaan weer 'n koppie koffie drink en so aan. Op daai stadium was die situasie waarin hy was net nuuswaardig geweest. So ons gaan nie persoonlik raak op, en ek was gevra om 'n storie te doen. Ja. So ons gaan nie kwaad raak vir joernalis Julian Jansen omdat hy die storie skryf. Ons kyk na die feite. So ek het op baie stadium met gewerk met wat ek weet, en dit was 'n sterk storie geweest omdat hy so baie hy doen baie vir die boere, en ek hou my hoed af vir hom, en ons is baie lief vir ons boere veral. Hulle is die kosvoorsieners. Hulle is die ouens. Ek het ook nou 2-3 Weet-Bix'e geëet, en ek dink aan ek eet nou die Weet-Bix, maar ek sien ook die werk wat agter dit gedoen word. En dit is goed dat ons boere in dood steun. Ek is baie oor die Karoo self, en ons moet agter ons boere staan. So ja, ek kan baie gaan eendag weer 'n koppie koffie drink en so aan. So dit was baie mense wat ek moerig gemaak het en kwaad gemaak het, en is lekker as jou storie soms mense bietjie waarom onder die kraag maak. Ek het byvoorbeeld kom ek eendag by die werk, nou kom hier 'n man in met so 'n dik pak. Hy vra was Julian Jansen. Hulle wys daar sit hy. Toe sit die baljoe, die sheriff van die hof, en toe sit hy daar ding neer daar. So toe iemand my gedagvaar vir 10 miljoen rand. Dit is die rekord van my sover, 10 miljoen rand. Ek het 'n storie rondgeskryf. Hy het glo mense se geld gevat en toe gaan hy land uit. Toe doen hy 'n misdaad oor see, redelike misdaad, en toe berig ek daaroor. Op die ouend toe sit ons in die hof en nou litigeer ons advokaat daarvoor en so. Nou sit ek ook daar. Ek verstaan nie wat hulle praat dan nie. Hulle praat hoog en intelligent en goeters en so. Maar by ouend toe wen ons die saak toe. 10 miljoen rand, ek dink, jessie. My tweede hoogste was 'n miljoen rand geweest wat ek geskryf het van 'n eiendomsontwikkelaar hier in die Kaap ook, wat ek oor sy storie, maar ek skryf die hoofstukke uit. Alles is in die hoofstukke, ek skryf daar uit, maar net omdat ek het geskryf het en vir hom buite kan die hof gesnap het. Ons noem dit baie keer lang lens. Is niks so lekker vir my. Ek self neem nie foto's nie, maar my fotograaf sê ek net vir ene, hier kom hy aan een wat snap hom. En dan snap ons hom. Dit is amper soos paparazzi. Ja, toe is hy ook kwaad van my, en toe kry ek nog 'n dag vir 1 miljoen rand. Maar dit het toe later ook verdwyn en so aan. So ek het met miljoene rand. Ja. Julian, jy tree af in 'n tyd waarin Suid-Afrikaanse gedrukte koerante dieselfde pad loop as wat baie ander oorseese publikasies dit gedoen het. Hoe voel jy oor die toekoms van journalistiek nou dat die gedrukte vorm daarvan so ingeperk word? Ja, die gevoel is altyd maar 'n emosionele gevoel, want ek self gister toe staan ek aan die buitekant, toe vlieg 'n ding, 'n projektiel oor my muur, kwa. Toe is die rapport wat afgelewer word, die ou gooi dit so oor die muur, kwa. Enig toe vang hy my in my gesig, toe ek nog so staan met die koffie voor, toe vang hy my en so. Ek self het groot geword met die koerant. Ek was al op die agterblad van die koerant. Toe ek in matriek was, het ek 'n liggaamsbou onder 17 in Suid-Afrika titel gewen op George, en toe gaan koop ek die oggend met my fiets die koerant. En my motor het ek laas gekoop, het ek in die Rapport gesien. En so ons het opgegroei met koerante, is 'n emosionele ding, en dis niks so lekker om 'n koerant oop te vou, die reuk te kry van die papier en drukkers ink en die stories te lees en so aan nie. Almal wil dit nog graag hê, maar ons lewe in veranderende tye.
en digitaal en ons moet aanpas daarvoor en die mark wat dit digitaal wil lees is miljoene Suid-Afrikaners, want elkeen het hierdie, ek noem dit beteken, mense hanteer soos 'n asma pompie, is jou selfoon, hulle is meer op die selfoon as wat hulle in 'n boek is, of in 'n koerant is, so dit is die mark het verskuif, Isak, so dit is hoe die besighede en self die media nou moet aanpas daarbey, maar ek is positief daarop, die hoofding is maar net, solank ons uitstekende journalistiek kan pleeg, gaan ons wen, en self met rapport is besig om te herposisioneer, die tipe stories wat rapport skryf, gaan nooit minder wees as wat dit was nie, dit sal nog 'n hoë standaard wees, en dit sal nog verbeter ook, en daar gaan verskywings wees, en so aan, maar dit is 'n emosionele ding, maar ons gaan oorleef, ek dink oor 50 jaar gaan ons, iemand het net gesê, ag jou oor is so 'n been hier so, hulle gaan iets implant daar, en jy gaan later net 'n brilletjie net, dan lees jy die koerant op 'n brilletjie, daar is al sulke soort brille, so, en ons lewe nie meer in die 16de eeu, ons is in die 21ste plus eeu, en ja, ons moet aanpas, maar dis exciting tye, Isak. Julian Jansen, hy is 'n joernalis by Rapport, nog vir 2 maande nadat hy afgetree is. Julian, baie dankie vir die groot voorreg om met jou te gesels. Jy's 'n groot gees, en is baie groot waardering vir die werk wat jy gedoen het en nog gaan doen. Dankie dat jy 'n oomblik met ons gedeel het. Baie dankie, Isak, jy is self 'n groter gees, en dankie vir die geleentheid ook. Is nie, man, ek is nou 45 kg kleiner. Ja, maar jou hart is by 'n mooi plek, baie dankie, Isak. Baie dankie luisteraars ook, kykers. Groetnis, alles van die beste daar, Julian. Baie dankie, Isak. Julian Jansen, what a man. Om mee te gesels, hè? What a man. Regtig, man, dit is nou regtig lekker om met hom te gesels, en hy het so 'n sagte mens wees. Maar nie 'n goody two shoes nie, is een wat respek afdwing. Geweldig sag en gesaghebend. Kom ons sê net vir chat hierso. 8:05 is your time, chat. Ons gaan nou eers met Cornelia gesels. Laat ek net gou Cornelia se nommer hier kry. Daar's Cornelia. En dan gaan ons nou vir Cornelia bel, om 'n bietjie met haar te gesels. Goeiemôre. En dit is Cornelia van Niekerk, die groot baas van Fines for You, van watter jaar af is dit nou al, van 2006 af? 2006, ja. Hey, ek kan goed onthou, hè? Ja, dis reg. Van 2006 af het Cornelia Fines for You, maar soos Nuusbulletin van die grond af opgebou. Eintlik niks geweet waaroor dit gaan nie, en nou is sy die top kenner van boetes en verkeersoortredings en sulke goeders in die land. Cornelia, welkom hier by ons. Goeiemôre aan al ons luisteraars en ook aan jou, Isak. Dis 'n baie groot voorreg om met julle te kan gesels. Cornelia, en die rede hoekom ons vanoggend met jou gesels is omdat julle by Fines for You is altyd besig met ontwikkelinge en maniere hoe om dit makliker te maak om verkeersboetes te hanteer, veral as jy nou 'n groot maatskappy is, wat nogal toegegooi kan word onder boetes en so aan. En nou het julle 'n nuwe revolusionêre portaal ontwerp, wat vir mense en vir maatskappye in beheer stel van hulle boetes. Wil jy nie vir ons 'n bietjie verduidelik waaroor gaan dit presies nie? Goed, baie dankie, Isak. Ja, dit het maar alles te doen met die orto-wetgewing wat jou gaan verplig. Jy weet, huidiglik sê dit jy kan maar jou boetes
betaal, al is jou drywer verantwoordelik daarvoor, jy betaal en dan trek ons die geld van die drywer af. Maar wanneer ARTO dan nou werklik landwyd ingestel gaan word, eendag, hulle praat van Februarie, ons sal maar sien, mag jy as vlooteienaar nie meer die boetes betaal nie. Jy moet vir die staat kan sê wie was werklik verantwoordelik vir daardie boete. Want onthou, saam met die ARTO kom dan nou die puntestelsel en die mense moet weet, okay, wie gaan hierdie punte verloor? Anders te gaan jy as besigheid jou punte verloor en dan gaan jy glad nie meer kan voertuie registreer en verkoop ensovoorts nie. So dit is baie belangrik om dan die inligting deur te gee. Nou, tans help ons maatskappye alreeds om dit te doen, en ons vra 'n bedrag per boete. Maar ons het baie navraag gekry, veral met mense wat baie streng gereguleer word deur die Europese Poppy Act. Waar sê maar, daai inligting wat jy het, mag net jy hê. Jy mag dit nou nie deel met ander mense nie. En Fines for You het toe dan nou 'n portaal ontwikkel waar ons dan vir jou 'n stukkie van ons besigheid gee en sê goed, jy kan al die boetes sien van jou besigheid, nie net ARTO nie, ook TMT en TCS en al die diensverskaffers se boetes kan jy self sien wat deurkom en dit kom elke aand 12:00. Soos daar 'n boete deurkom en dit geregistreer word op hulle stelsel, gaan jy daardie inligting kan kry. En jy kan dan op daardie stelsel self gaan en jou redirection doen. En dit is so eenvoudig. Jy sit in die persoon se ID-nommer, jy sit sy bestuurlisensie kaartnommer in en jy submit en dit word op nates self gedoen. So daar's nie van iemand moet dit nou gaan doen en gaan iemand dit doen nie. Dit word daar gedoen, indien ons kry baie vervalste ID-kaarte. Dan wys hy dadelik vir jou, nee, hierdie ene is nie suksesvol nie. En onmiddellik kan jy vir jou daardie nuwe boete wat in die persoon se naam uitgereik is, kan jy vir jou self druk en vir die drywer gee, maar hy gaan hom ook in die pos kry. En dit kos jou R5000 'n maand per BRN. So, as jy nou gaan dink, as ons jou R90 vra per boete, maar jy kry nou dalk 1000 boetes 'n maand. En daar's baie vlootmaatskappye wat so 'n groot hoeveelheid drywers het en dit kry. Is jou R5000 'n maand baie meer ekonomies en jy het toegang tot jou eie stelsel. So dis in kort wat ons dan nou uitrol van nou af. Ons is reg daarvoor en ons kan dit begin implementeer. En dit het nou alles ten doel om al die vereistes van ARTO en Poppy te oorkom, wat 'n ou so vasgestrik hou deesdae. Ja, dit is. Kyk, ongelukkig doen ARTO nog steeds nie hulle werk nie. Ek weet nie of al die luisteraars weet dat ons in 2017 'n baie groot hofsaak gewen het teen ARTO en ongelukkig vir hulle tot vandag toe doen hulle nog steeds nie hulle werk nie. En Fines for You kan al daai boetes nog steeds laat terugtrek met ons uitspraak, met ons judgment wat ons gehad het. So mense moet nie strik gevang word waar hulle nou wil begin lisensieer en hulle kan nie en nou moet hulle hierdie boetes betaal. Nee, jy kan nog steeds na Fines for You toe kom. Maar ons wil reg wees. Ons wil daar wees vir wanneer hulle die dag reg werk om dan hierdie boetes te kan oorplaas op die drywer se naam. En begin nou dit doen, sodat jy nie gevang word eendag, wanneer hulle sê, okay, nou is dit reg. Want ek moet vir julle sê, hulle is baie hard besig om te werk aan die stelsel. Ons het nog nie 'n implementeringsdatum nie, maar al wat ek kan sê is, en ek hoor van verskeie mense, dat hulle is hard aan die werk besig om ARTO reg te maak, en dat hy beslis landwyd gaan uitrol. Nou sien ek hier Thys Solomon van Australië vra, hoe kan 'n mens 1000 boetes 'n maand kry?
Dit lyk vir my Thys is bietjie lank in Australië, wil jy gou vir hom verduie? Ons het baie groot vlootmaatskappye wat 3-4 duisend voertuie het en dit is so, ons het 'n wettelose land geword. Mense kry boetes. En baie van hulle, ja, ons gaan nie verder daar. Ons kry baie boetes. Daar is regtig groot vlootmaatskappye wat soveel boetes per maand kry. En onthou nou, hierdie boetes is reg oor Suid-Afrika. Is nie net Johannesburg en nie net Pretoria nie. Dit is boetes reg oor Suid-Afrika. Ons het 'n rekenaarverbinding, 'n API met elke liewe diensverskaffer in Suid-Afrika waar ons dan daardie boetes vir jou wat ons kan sien wat se boetes word daar uitgereik. En nou is ook van die luisteraars wat nou kla oor die prys en so aan en dan sê hulle ja, daar's agter op die vorm is daar 'n plek om te redirect vir die maar dis jy werk met ander tipe maatskappye wanneer 'n mens in so 'n veld is dit nie? Weet jy wat, gaan probeer 'n bietjie boetes redirect op jou eie en kyk of dit werk. Ons was by verskeie lisensiekantore en verkeersdepartemente waar daar kamertjies is vol van hierdie papiere. Ons werk met mense wat partykeer nie wil werk nie almal nie. Daar's verskriklik baie mense wat so behulpsaam is, maar hulle kan nie die massas werk hanteer nie. En hierdie is dan 'n elektroniese manier vir die persoon wat belangstel om deur ons te werk, om hierdie goed te doen. Ja, dit kos ongelukkig met 'n prys, want dit het baie jare se navorsing en werk en goed gevat. Maar dit is baie beter om 'n eenmalige bedrag te betaal, as om vir elke boete te betaal. Maar ja, as jy net 5 boetes 'n maand kry, kan jy nog steeds na ons toe kom en ons sal dit op ons stelsel vir jou redirect. Dit beteken nie jy kan glad nie van ons diens gebruik maak nie. Maar indien jy 'n groot vloot het, gaan hierdie vir jou baie voordeliger wees. En mens wil ook nie die heel dag ergens in 'n ry staan by 'n verkeerskantoor as jy 'n besigheid het om te bedryf nie, nê? Baie beslis nie. Ons sien dit veral met die lisensiehernuwings wat ons ook aanlyn enige plek in Suid-Afrika vir jou kan doen. Jy kom by plekke en jy staan die hele dag in die ry en as jy voorkom en sê hulle, ons papier is klaar. Ons kry dit, dis verskriklik dat lisensiekantore kan nie lisensiehernuwings uitdruk nie, want hulle het nie papier nie. En ons is glad nie gebind daardeur nie. Ons kan vir jou lisensie enige plek in die land laat aflaai. Dit is Cornelia van Niekerk, die groot baas van Fines for You, wat so gesels. Cornelia, dankie dat jy vir ons tyd gemaak het. Lekker gewees om met jou te gesels, alles van die beste. Baie dankie en 'n lekker dag vir almal. Groetnis. Dis Cornelia van Niekerk wat so gesels hier op Stroom op en vir jou interessante inligting gee oor boetes. Maak gerus van hulle dienste gebruik. Ek weet, omdat ek nou al 'n lang pad met haar stap, dat hulle regtig goeie werk doen. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Hallo, ek is Isak Du Plessis en my ryding word deur Drive geborg. Wat ek dink vanaand. Dit is net na 8 hier op Stroom op en in ons oggendkoerant verslag vanoggend Business Day berig die uitslag van die Amerikaanse verkiesing en die besluit van 'n Chinese kommunistiese partykongres sal die week die ekonomiese koers wat voorlê vir die wêreld se 2 grootste ekonomieë bepaal. Beeld berig oor die vliegtuigongeluk by Cullinan waarin Laurens van Niekerk en Stefan Leroux omgekom het. Die engine van die vliegtuig het glo onklaar geraak en hulle het kragdrade getref. Dan skryf die koerant die regering sê dit maak nie saak wie die Amerikaanse presidentsverkiesing wen nie, solank Suid-Afrika se belange net beskerm word.
En laastens word berig, die versengende hitte sal die week hopelik die wyk neem en plek maak vir broodnodige reën. De Star in Pretoria News skryf die uitvinder van Please Call Me, Nkosana Makati, wil 9,4 miljard rand hê. En tweedens word berig, daar's nog voorvalle van voedselvergiftiging in townships aangemeld. Sowetan berig oor die dood van die 11-jarige Lesedi Mulaudzi nadat sy na bewering vergiftigde versnapperinge van 'n Spaza winkel in Alexandra geëet het. Haar ma en broer is in 'n kritieke toestand. The Citizen skryf Fluitjie Blaser sê beweerde begunstiging deur die uitvoerende hoof van nasionale lugverkeersdienste lei tot ongekwalifiseerde aanstellings met hoër salarisse en dit bedreig lugvaartveiligheid. Volksblad bly met die verwagte reën en koeler weer wat op pad is na die versengende hitte. En tweedens word berigspeurder Sergeant Nobe Bokamose Pieter van Bloemfontein wat kinder- en seksuele geweldsmisdade ondersoek is vereer met 'n Suid-Afrikaanse heldinprys. Die Burger berig oor die sluipmoord op die onderwêreldse sakeman Mark Lifman wat in George doodgeskiet is en na wat berig word is 2 verdagtes tussen Willowmore en Uniondale in hegtenis geneem. Cape Times skryf ook oor die sluipmoord op Lifman en berig die ondersoek is in geheimhouding gehul. Die Herald in Tebega berig die omstandighede by die New Brighton lijkshuis is haaglik. Rotte vreet selfs aan liggame van die gestorwenes. KwaZulu-Natal Daily News skryf die NVG in KwaZulu-Natal sê hulle is van plan om toe te slaan op diegene wat nie kinderonderhoud betaal nie. En Republikein in Windhoek berig 2 minderjarige kinders moes in 2021 toekyk hoe hulle ma se lewensmaat haar met 'n mes doodsteek. Hy is Vrydag skuldig bevind aan haar moord. Marula Media verslag van onafhanklike ondersoek na Girls High vrygestel. Hittewyk oor noorde wyl sneeu kan val in die Oos-Kaap. DA Vryheidsfront Plus sal moeilik RNE verlaat oor Bella. Bendebaas Mark Lifman doodgeskiet. Vermiste skipper, verdagte ontsnap glo uit aanhouding. En dis jou Koerantopskrifte vanoggend hier op Stroom op. Baie welkom as jy pas by ons aangesluit het. Ons is besig om een rekord na die ander week na week te slaan. Hier op Nuuspot. So, dis lekker om te sien hoe ons weer so 'n bietjie groei. En nuwe getalle bykry, nuwe mense wat bykom en saamgesels. Hier op Nuuspot is byna 10 minute oor 8. Chad Thomas, private ondersoeker, gaan nou by ons aansluit om te gesels oor Mark Lifman. Ja, sy skietdood. Intussen het jy geweet dat identiese tweelings het nie dieselfde vingerafdrukke nie. Hulle sê mos, geen mens in die wêreld het dieselfde vingerafdruk nie. Ongelooflik, nie? Ongelooflik. En dan hier is ook 'n interessante stukkie inligting wat jy kan gebruik om jou kennis mee uit te brei en dan in 'n superieure posisie te wees wanneer jy in 'n geselskap is. Het jy geweet, nê, dat kameelperde se kanse om deur 'n weerligstraal getref te word is 30 maal hoër as die van 'n mens. Daar het jy dit. Nou kan jy ook saamgesels in jou volgende ernstige geselskap. Kan jy ook 'n bietjie saamgesels want jy het nuwe inligting bygekry. Jy is verryk, jy is toegerus. En alles net hier op Nuuspot. Net so hier op die kanaal met die beste nuus. Dit is 10 minute oor 8. Jy sien daar die gesig van 'n berig en bekend. En Chad Thomas, good morning, dear sir. How are you? Isak, a very good morning to you, the viewers and the listeners. I'm well. It's a bit chilly down here in Cape Town, but other than that, I'm 100%. You are, you can actually speak very well Afrikaans, eh? If I came to realize in the couple of times that I've spoken to you before in my best Free State English.
So, but no, that's not pushing you to speak Afrikaans. I'm just telling the listeners, he's just very calm to speak Afrikaans with you. Yesterday afternoon, I actually visited the Taal Monument outside in Paarl. We're staying in Paarl at the moment. And it's really fascinating, and I wish everybody would visit it. It's completely fascinating. Next year is the 50th anniversary of the unveiling of the Taal Monument. Maar soos jy sê, ek kan Afrikaans praat, ek is heeltemal tweetalig, maar ek het 'n vreeslike Engelse aksent. And as a result of that, I rather speak in English, and it must be said, Afrikaners in South Africa speak English far better than any Englishman can speak Afrikaans. Thank you very much. Chad, listen, what are you doing in Cape Town? Investigations flew in yesterday morning. We have a meeting with the NPA this morning at 10, and then we have a couple of police stations to visit to follow up on the status of certain dockets. But yeah, flying in and then getting the news yesterday of the assassination of Lifman came as quite a shock. Tell us, who was Mark Lifman? I first met Mark about 2 decades ago. He was the focus of a Scorpion investigation, and the Scorpions were investigating him for a number of cases. But what they were really trying to do was to tie him to the underworld, the various mafias that were operating down in Cape Town. They were trying to link him as being the person who most probably laundered a lot of the ill-gotten gains of these particular syndicates. The Scorpions, who investigated, as we all know, complex financial crimes, actually were investigating him on a child molestation case, which was very unusual for the Scorpions. And he got bail of about 200,000 Rand back then. And we could see what the Scorpions were trying to do was to use that case to get momentum, to most probably get him to turn state witness against some of the people that he was involved with. But it didn't work. And that case collapsed, and he continued. And his good friends, Yuri the Russian, was later assassinated, followed very closely by Cyril Beaker, who was very, very well known in the Cape Town underworld, both very close associates of Mark Lifman. And he then just seemed to take a far more broader public role in the Cape Town underworld, running security companies, running massive property companies that he invested money in on the Atlantic seaboard. He had a retail clothing business. He got involved in a lot of things, but he was never, ever far from controversy. And despite his denials over the years of not being linked to the underworld, every time something happened, there seemed to be some or other linkage to him. The state could just never tie it up definitively. And perhaps that was what was going to happen during this trial. One must remember his trial was starting today in respect of his purported involvement in the so-called assassination of the world steroid king, Weinstein. So today was going to be a very important day in the Cape Town underworld as the trial was set to get underway, and here he gets assassinated a day before. Sure. Chad, just before we carry on, I just need to give some information to the listeners, and it would be a good time now because most of them are on now, listening to you. Môre gaan daar wel 'n uitsending wees van Stroom op. Hy gaan net nie dieselfde wees as elke oggend nie, want ek gaan in Pretoria wees. Ons sal verskeie gesprekke hê, kyk wat se gesprekke ons kan hê. Ons gaan ons Amerikaanse gesprek hê en 'n klompie ander gesprekke, maar ek is môre in Pretoria om die Bella optog te volg en vir julle van daar af 'n bietjie verslag te lewer, net sodat julle weet ons het 'n normale uitsending môre, 'n normale tyd uitsending, maar dat hy so 'n bietjie anders gaan lyk. Chad, talking about Mark Lifman in the underworld, I see there's a question if Mark Lifman was instrumental in the death of Cyril Beaker. So we don't know what happened in terms of their relationship. We know that Mark and Cyril were exceptionally close at a stage, as was Mark exceptionally close to Yuri Ludsky, who was assassinated in a hail of bullets in Milnerton, and sadly his toddler daughter was also killed in that particular hit. These hits now date back 15 years, and during that time,
it seems that Lifman has entrenched himself within the Cape Town underworld. He's been linked to a lot of nefarious characters, a lot of people who've been the focus of multiple investigations over the last 3 decades. Most notably, he's linked to Jerome Donkey Boyson, who allegedly heads up one of the biggest gangs on the Cape Flats. But there was a issue between Mark and Jerome's brother, Colin Boyson. Then, of course, there's the Stansfield crew, and there's linkages there. And then Nafis Modak was very public about his disdain for Mark Lifman. He, in fact, blames Mark Lifman for the death of Cyril Beaker. So the politics that are playing out in the Cape Flats at the moment, and that have been playing out for the last couple of years, is pretty intense. And I think that this death is really going to shake things up. He was 57. He's been in the game for a long time. He was the dapper Don, if one could call him that. He was exceptionally well-spoken, well put together, lovely home in Fresno, had all these legitimate businesses around him, but it was always seemed to be drawn to the underworld, much the same as one would see a moth being drawn to the light. And if one spoke about the security industry and the protection and extortion rackets, etc., in the Cape Town City Bowl, Lifman's name always popped up. I see they caught 2 guys in regard of his death. I can't find the story where I saw it earlier this morning. So I'm going to rely on you to just maybe give us information if you have about that. So the news we got yesterday was that the hit took place just after midday at a car park in George. He had apparently gone to George to play golf. It was very strange that he wasn't moving with his bodyguards. He normally had about a minimum of 5 bodyguards with him. He wasn't driving one of his more well-known luxury vehicles. He was in a Raptor at the time. He must have been either exiting the vehicle or entering the vehicle at the time that he was assassinated. The suspects were circulated on local security channels as well as the police channels. The vehicle was identified as being a VW. A chase ensued. And with this technology we have around South Africa, which is brilliant, the CCTV monitoring that we have on roads, with license plate recognition, vehicle recognition, they were picked up driving through towards Uniondale. And the police, together with the local security company, set up a blockade or a roadblock, and they were able to successfully apprehend suspects. Now, this is where it gets grey. We were first told it was 2 Bulgarian suspects. Then we were told it was 2 Russian suspects, both male. Then we were told it was 2 male suspects and 1 female suspect, and that they may be linked to the Colombian crew. But what we do know is that they most probably are of Eastern European origin. And we have seen a move within the Western Cape, specifically in Cape Town. If one thinks back to those Constantia murders, those horrendous murders a few years ago, we have seen a massive move by the Bulgarians in terms of their installing themselves as one of the major crime entities within Cape Town. Do you have any sort of idea in regard of what the shooting would be? Do you think it's the court case? Is it something else? That's the thing. There's just so many different matters that are on the go. There's multiple sideshows. There's the ongoing feud between him and Nafis Modak, and Nafis himself is in prison at the moment awaiting trial on serious matters. There's the issues between him, potentially Ralph, and different laundering aspects that have taken place from ill-gotten gains on the Cape Flats. There's people that are wanting revenge for the murders of Cyril, of Yuri, of Weinstein. Then, of course, you've got these other crews wanting to muscle in on the Cape Town underworld. And then when one looks at the most obvious, he was meant to be in court today for the beginning of trial. Perhaps those that are accused along with him thought that perhaps he was too confident, he was too friendly, and it seemed strange to them, and perhaps they thought he had turned state's witness. There's just too many players in this dark Cape Town underworld that the finger can be pointed at this point in time. But it's very, very interesting that the news coming out suggests
that those arrested may be of Eastern European origin. What does that mean, in your opinion? It means that international crime syndicates treat the Cape and most probably the rest of our country as their playground. It's an exceptionally frightening situation. We had a gang boss taken out in Johannesburg recently, and Laval, who was involved in a Colombian drug smuggling operation, because South Africa is used as a transshipment point for cocaine. He and his associate wound up dead. We've seen how the Bulgarians have taken care of their problems in the Western Cape with the murders in Constantia not so long ago. We had a Russian taken out, Ulitsky, who was known as Yuri the Russian, who was very well known amongst crime circles in Cape Town more than a decade ago. When Cyril Bika was taken out, the man that was taken out with him but survived the hit, Sasha, was later identified as being one of the Serbian warlord Arkan's bodyguards. So from the Bosnia-Herzegovina war, we had one of the warlord's bodyguards operating in South Africa in plain sight using a different name, Sasha. And it's all just very disconcerting that over the last 3 decades, we've seen multiple international crime syndicates make South Africa their home. With whom was he playing golf at Fancourt? Do we know that? I don't have that information. What impact is this going to have on South Africa as a whole, and on the Western Cape, the situation with organized crime? You're saying the international presence that's getting bigger. So strangely, there's been rumblings over the last year or so that he was making inroads in respect of business opportunities that had presented themselves in the coal mining industry in Mpumalanga around Middelburg and Witbank, and that he had moved into those areas and he was doing his usual. He was taking control of the security, he was taking control of some of the mines, he was purportedly investing in some of those mines. So his tentacles spread far and wide. It wasn't just laundering of money in the Western Cape along the Atlantic seaboard, or investing in security companies that protected clubs and protected the flow of product in and out of those clubs, or his links to purported international syndicates that use South Africa as a transshipment packaging point for narcotics. So Mark had his tentacles everywhere. And he also had his tentacles in with well-established businessmen, one of which has been the focus of recent investigations involving platinum mines both in South Africa and Zimbabwe. This person recently stepped down from their position as the chairman and CEO of a very well-known organization, and he and Mark were exceptionally close. The ramifications of this hit is it leaves a void. I think that a lot of people that most probably had invested ill-gotten gains purportedly through the money laundering machine that Mark was responsible for are going to be looking for their money and how to get it out, because the key man is gone. I think we're going to see a lot of rumblings as into who owns what in terms of ultimate beneficial ownership of the assets that he has along the Atlantic seaboard and throughout the country. And with that void, it needs to be filled. And it's also sent a very clear message to the people that are part of his organization that if they could go straight for the head, for the apex, for the pinnacle of that particular organization, then everybody else is free game. And his partner, Andre Nude, what's going to happen now? Where is he in this whole situation? So my understanding is Andre has turned a corner, so to say, over the years, although he's been linked to a lot of things involving Lifman, including the time that he and Lifman allegedly tried to intimidate Nafis Modak at some or other auction of properties. And that's a story that, people would love to have been a fly on the wall to actually see what had happened at that stage. The story on the streets is that Lifman turned a corner and is living a straight life, running his security business, and hasn't been as involved with the allegations of racketeering as what we've heard in the past. It does leave an opportunity for somebody to take up the position that Mark held, but that person is going to have to
of course, get the nod from the other syndicates. And the syndicates, I think, are going to have to find some way of or means of cooperating with one another. One must understand that the majority of the time, criminal syndicates in South Africa actually cooperate with one another. They actually work together. There's a cross-pollination of sorts. They dovetail in terms of their operations. They all need access to the same things, especially when it comes to money laundering. So it's only when we see that they're fighting does it come out in the open when somebody high profile is taken out. But the majority of the time, these syndicates do speak to one another. If these syndicates considered Mark a stumbling block, perhaps this is the opportunity for them to speak peace and for us to see less hits taking place and perhaps a level of calmness descend. It doesn't mean that organized crime is going to go away. It just means that perhaps it may not be in our face the way it's been the last couple of years. Jat Thomas, private ondersoeker wat met ons gesels. Jat, thank you so much for your time. Appreciate it. All the best there in Cape Town. Thank you so very much. Have a great day. Greatness. Jat Thomas wat met ons gesels oor die dood van Mark Lifman, ondergrondse gangsterbaas. Hy is nou ondergrond hoor. Diep ondergrond. Nou is dit gevaarlik. Liewe luisteraar, liewe kyker van Nuuspot, dankie, dit was lekker. Maandagoggend is verby. As dinge goed gaan en is lekker, dan gaan dit te gou verby. Maar ons is aan die einde van vandag se program. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Baie dankie dat jy saam luister. Dankie vir almal se ondersteuning. Dankie vir almal wat ons gehelp het om by 44,000 subscribers uit te kom. Yes man, dit sal nou lekker wees as julle vir mekaar nou hier aanpor. En julle bring ons by 50,000 uit nog voor die einde van die jaar. Yes, mata. Dan gaan ons allemaal wyd party hou hoor. Groetnis, alle heil en seën, steek om stinkie. Ek praat môreoggend met julle vanuit Pretoria. Groetnis.